welkom bij volgende erediens. Daar waar jy is, sit sommer net so. En dan sluit ons jou oë saam. Heere Jesus Christus, Abba Vader, ons wil vir jy dankie sê vir jy liefde, vir jy genade en vir alles wat jy vir ons doen. Heere, waar ons vandag terugkyk en ons kyk na al die reën wat geval het die afgelopen tyd, wil ons vir jy ongelooflik dankie sê vir jy liefde gawes, jy mildelike liefde gawes wat jy aan ons voorsien op 'n daaglikse basis. Partyke sonder dat ons sommer daarvoor vra, Heere, voorsien jy in ons elke behoefte wat ons het en wat ons nog gaan hê, want jy weet wat ons versoek is. Jy weet wat ons behoefte is, nog voordat ons mond oopgemaak het. So ons wil vir jy dankie sê vir dit. Ons wil vir jy dankie sê, dat ons vir jy kan vader noem, dat ons vir jy kan sê papa, en dat ons weet, jy is oneindig lief vir ons. Dankie vir jy liefde, en dankie vir jy genade. Jesus die kinder sê, amen. Ek sit die naweek weer, en as jy kinders het, sal die volgende gedeelte by jou 100% aanklank vind. Die een sin woord, hoekom? Want by jou, as het soos by my is, dan doen hulle die snaakste goeders en jy het geen idee hoekom nie, en dan is het soos een hoekom, verduidelik, help my met jou denkproces, hoe het jy by hierdie besluit uitgekom? En hulle kan jou nie sê nie, 90% van die tyd kan hulle jou nie sê nie, en dan denk ek by myself, voor crying in a bucket, hoe is dit moontlik? Nou ek is 'n pa, en dan denk ek by myself, hoeveel keer het God al daai vraag vir ons gevra, of vir homself, soos in, hoe kom hulle by hierdie redenasies? Want my vraag is, hoekom doen ons verkeerde goed? Hoekom maak dit vir ons sin? Hoekom kan ons hierdie goeders regverdig? Wat ons baie keer doen? Is dit omdat ons nie beter weet nie? Of is dit omdat ons nie beter wil weet nie? Want sien, dit gebeur ook. Dat ons baie keer net half ignorance, we plead ignorant. Sien, want Jesus sê vir ons, bekeer jou. Nou, die Engelse gesegde, of die Engelse woord vir bekeer is repent, wat vir my baie mooier het verduidelik. En repentance, of bekeer jouself, want bekeer klink vir my baie asof jy nie vir God ken nie, en dis nie dit nie. Dit is draai weg van jou verkeerde daad af. Nou, die Griekse woord vir bekeer is metanoe. En metanoe beteken letterlik om jou denkwyse te verander. Met ander woorde, om nie meer dieselfde te dink as wat jy altyd gedink het. Met ander woorde, jy het 'n mindshift. Jy redeneer nie meer dieselfde daaroor nie. Nou sien, as jy verkeerd doen, as jy sondig, as jy in die duisternis wandel en jy bekeer jou, dan maak jy 'n mindshift. Dan skuif jou denkpatroon in 'n ander rigting in. En dan kan jy nie meer ignorance plead nie, want jy weet. Verstaan, nou moet jy ewe skielik vorentoe beginne beweeg, en jy moet in 'n rigting in beginne gaan, en dan is dit daai tipiese ding van, jy kan nie, 'n donkie stamp sy kop twee keer nie. Want jy beweeg vorentoe, jy het 'n denkwyse verandering ondergaan. Sien, dis 'n fisiese aksie. Dis nie net 'n ding van dit gebeur en dan is dit klaar en jy het dit een keer gevaar en dan is dit verby nie. Dis 'n aangaande proses. Dis 'n onophoudelike proses wat al elke dag gebeur. Dis nie 'n once off nie. Dit is daagliks wat dit gebeur. Heel in die begin, in Genesis 1, dan praat God en dan spreek hy, en dan sy woorde is, laat daar lig wees. Dis die heel eerste woorde wat God spreek, laat daar lig wees. Hy het geweet alles is deur mekaar, want die Bybel sê vir ons, alles was woes en deur mekaar en dol en leeg, en dan sê God, laat daar lig wees, en lig het, neem ek nou maar aan, uit sy mond uitgekom, en lig en donker, lig en duisternis is vir mekaar geskei. Wat weet ons van lig? Ons weet die volgende van lig. En ons weet dit omdat Jesus dit vir ons gesê het. Hy is lig.
So God het vir ons aan die begin al gewaarsku van die lig wat kom. Want het gesê, laat daar lig wees, daar gaan lig wees. Ons gaan daar lig beleef op een stadium. En hierso is die kieker, is as jy lig beleef het, kan jy nie meer lig nie meer beleef nie. Die Engels het een mooi gezegde van, a bell can't be unrung. As jy die waarheid weet, weet jy die waarheid. As ek vir jou inligting gegee het, kan jy nie die inligting nie meer heen nie. Jy het dit tot jou beskikking, vir altyd. So wat maak jy met dit? Wat maak ek en jy met nuwe inligting wat ons hier uit kry? Want ons mis dit baie keer. Ons mis die inligting wat ons hierin kry. Ons het hierdie spesiale mense op aarde, soos ek hulle noem, wat in die mooiste mooi kan hulle duisternis uitruk. Jy kan vir hom of haar een story vertel, en terwyl jy daai story vertel, sien hulle die lelik in daai story raak, en dan denk ek vir myself, hoe het jy dit regkry? Maar gelukkig is daar aan die kant van die muntstuk ook, van mense wat uit 'n lelike verhaal ongelooflike mooiheid kan haal. En ek wil half meer leen na daai kant toe van mense. Dis die mense wat ek meer te doen wil hê mee, as die ander klomp. Want sien, hulle gaan jou lig steel. Want dis wat gebeur baie keer is, as daar hierdie donker is, dan is dit baie keer asof lig in dit in verdwyn. Ek gaan nou 'n bietjie meer praat oor donker kan lig nie oorweldig nie, maar dit lig verdwyn, dit raak amper al weg. Want hoeveel keer het jy al in 'n fliek gesien wat hierdie diep donker put daar is, en dan vat hulle van hierdie glow sticks en dan breek hulle dit en dan gooi hulle daar in. Nou daai glow stick hardloop so ver as wat hy gaan, sien jy hom blink, maar as jy van bo af kyk, dan verdwyn daai lig op 'n stadium, is asof hierdie donker hom verswelg. Dit is nie die waarheid nie, maar dit lyk so en dit voel so. So ek wil amper sê, pas op vir donker, want donker kan homself voordoen partykeer as die lig. Ons gaan nou 'n bietjie meer hieroor praat. Ons het hierdie siening rondom 'n hele paar goeders wat 'n mens regtig moet kyk na. En dis waaroor ek vandag wil praat, want die afgelope tyd het ek regtig gestruggle met 'n klomp goeders. En ek het met 'n klomp mense gepraat, en die een ding wat ek al hoe meer agterkom is, hier is hierdie drukking op baie mense. Dit voel of hierdie donker vir jou vasdruk. Nou, elkeen se donker het 'n ander naam, maar dis asof jy kom net nie los van dit. Dis asof jy op jou bors lê en jy sukkel baie keer om asem te haal, en ek is die deur. Dis hoe kom ek hier oor wil praat. So ek is die deur, en ek het agtergekom, maar of laat ek het so stel, ek het myself die vraag gevra, wat, hoe kom 'n mens uit dit uit? Hoe breek 'n mens met hierdie ketangs? En ek het dit klomp goed gaan oplees, en dis wat ek vandag met jou wil deel is, mense rondom jou besef baie keer nie waardeur jy gaan nie. Ons het mos hierdie pragtige maskertjies, ek het so rukkie terug hier oor gepraat, en ons sit hierdie maskers, baie nou sit fisies, so jy kan nog minder sien, maar ons sit hierdie maskertjies wat ons baie keer opsit, en dan vaar mense vir jou, hoe gaan het? Jy sê goed, dankie. En dit gaan nie goed nie. God is die enigste een wat hierdie goeders verstaan. Hy is die enigste een wat hierdie kamertjie wat toegesluit is, wat niemand van weet nie, hy sien daai kamertjie, en hy weet wat daar binne ingaan, al sluit jy daai sleuteltjie, en jy sluit daai slot, dat niemand daar kan inkom, hy het die loper, hy kan oorals inkom. So ek wil nou vandag bietjie daar aan raak, om te sê en te vra, en half op die punt te gaan is, hoe hanteer ons dit? So as jy deel is van hierdie kom ons noem maar die duister gedeelte van jou lewe, is dit, wat maak ons? Hoe kom ons uit dit uit? Want sien, wat ook baie keer gebeur, is mense wat in die donker is, weet nie noodwendig dat hy in die donker is nie. En dan kan hy nie uit die donker uitkom nie, want hy weet nie hy is in die donker nie.
Klink een beetje door elkaar, maar je verstaan wat ik zeg. En dat gebeurt met ons. Dat ons nie weet, ons is daar nie. En dan word lig op dit geskyn. En verstaan mooi, lig maak seer. Want lig bring goed aan die dag, lig wys goed uit wat jy nie noodwendig wil erken of wil sien of wil weet van nie. En dan is dit onsmakelijk en is onaangenaam en is seer baie keer. Want hierdie lig maak donker kolle nie meer donker nie. So, hoe hanteer een mens dit? Hoe maak een mens met dit? Om hierdie story een bykie meer toe te lig, wil ek vir jou vertel van, en dis een ware verhaal van hierdie Japanese soldaten wat in die Tweede Wereldoorlog, een of ander eiland was hulle gewees, en ek weet nie of hulle afgeskiet was, of wat gebeur het, maar hulle was daar. In 6 jaar, en hulle het weggekuip in grotte, en elke keer as het aand begin raak het, dan het hulle uitgegaan buitenkant toe om kos te kry en te gaan jag en besies en blomme en wat ook al alles nodig gehad het om kos mee te maak het hulle gaan haal. En dan, sodra dit begin lig word, dan is hulle terug in die grotte in en dan het hulle daar gebly. Die probleem kom in 6-7 jaar, wat hulle seker nou nie idee gehad het van tyd nie, 6 jaar, 7 jaar na die tyd, toe besluit hulle gee oor, want hulle kan net nie meer so lewe nie. Maar toe moes hulle in die lig uitgaan, en dit het hulle oë ongelooflik seer gemaak, en hulle moes op een stadium, moes van hierdie mense behandeling kry vir die lig, die lig wat hulle oë getref het, omdat hulle oë net nie meer gewoond was daar. Maar die punt rondom die hele ding is, die oorlog was lang al verby, maar hulle het in die donker geleef. Want sien, as hulle in die lig gewandel het, toe hulle kon, sou hulle dit geweet het. Sou hulle geweet het, die oorlog is gewonne. En hier is die perfekte voorbeeld van ons Christen geloof. Nou, ek wil nou nie pompous klink nie, maar weet jy die oorlog is gewen? Weet jy dat jy kan in die lig wandel? Want sien, daar is partij van ons wat dit vergeet. Ons as Christen is partij van ons wat dit nie weet nie. Ons weet nie dat ons die oorwinnaars reeds is nie. Jesus het die oorlog gewen. Die duisternis is vastgebind aan ketangs diep onder en dis verby. Ons kan kop omhoog in die lig wandel, want die oorlog is gewen, fisies. Jesus het die oorlog fisies gewen die dag aan die kruis. Hy het oorwinnaar daar uitgetree, en ek en jy deel in die oorwinning. Maar weer eens, weet jy dit? Want sien, baie van ons weet dit, of ons weet dit nie, of ons wil dit half nie erken nie, want ons is bang dat as ons dit erken, dan en ons kom in die lig, dan gaan ons geheime uitgelap word. Jy weet die deep dark secrets, wat ons vir niemand wil vertel nie, ons is bang, mense vind dit uit. Ons wil nie wandel in die lig nie, ons wil nie dit na vore bring nie. Hebreërs 1 vers 3, blaai gou na dit toe, ons moet hierdie gedeelte lees. Hebreërs 1 vers 3 sê die volgende: nadat hy die reiniging van die sondes bewerkstellig het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoë hemel. Hoor mooi, nadat hy die reiniging van die sondes bewerkstellig het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoë hemel. Hier is 'n magdom indigting in hierdie een versie. Nadat hy, so dis klaar gedoen, hierdie gedeelte sê vir ons, Jesus het nadat hy dit klaar gemaak het, nie voor dit of gedurende dit nie, nou dit klink nou half simpel, maar jy sal nou verstaan, hy het die aksie afgehandel, dit is verby, dis klaar, dit is gedoen, nadat hy, so nadat hy dit gedoen het, nadat hy wat gedoen het, nadat hy die sondes, die reiniging van sondes, met ander woorde, hy het sonde oorwin. Sonde het nie meer vaste plek nie. Ons gee dit vaste plek.
Want sien, ons gaan sonde pleeg, want ons is op aarde. Jy kan nie voorbij dit kom, is onmoontlik. Dit gaan gebeur. Maar dit gaan nie oor, gaan jy dit pleeg nie, dit gaan daar oor, is wat maak jy daarmee? Want verstaan, ek wil amper sê, daar is walk it off. Kom maar oor. Jy het dit gedoen. Ek sê nie, doen het aan mekaar nie, ek sê nie, jy het dit gedoen, dit gaan gebeur. Maar Jesus het dit klaar, hy het dit oorwin, so, bask in the glory of it, van sonde wat oorwin is. Vergeet daarvan. Want sien, dis wat baie keer gebeur met die prins van duister, wat die duivel is. Hy herinner ons daaraan, die hele tyd. Want hou jy, daar wat jy gedoen het, die hele tyd. En dan sê het soos, nee, ek onthou dit nie. Want wie wat? Jesus onthou dit nie. Want ons moet repent. Ons repent, en ons doen het dagelijks. Sien, dis hoekom ek sê, dit moet het dagelijkse ding wees. Ons het dit afgehandeld, dit is voorbij, is klaar. Ons het nou gestop. Hy het bewerkstellig, nadat hy dit bewerkstellig het, het hy gaan sit aan die rechterhand van God. Hoor mooi, hy het aan Godse rechterkant gaan sit. Nou dit is, in die tyd was dit een teken van autoriteit. Dis hoekom Jesus aan die rechterkant sit van God. En hy het daar gaan sit, vir die doodeenvoudige rede is, dis sy plek. Dit het nie eweskielik sy plek geword nie. Hy het nie eweskielik hierdie plek ontdek en nou gaan sitte daar nie. Dit was nog altyd sy plek. Hy was nog altyd die seun van die mens, die seun van God. Nog altyd. Dit is nie iets niets nie, dit is nie nieuwe inligting nie. Maar hierdie is die belangrike gedeelte, hy het gaan sit. Nou dit klink eenvoudig. Maar dit sê soveel. Wie wat sê dit? Dit sê punt nummer 1. Dit is klaar, tetelestai, dit is volbring. Want daar het toe Jesus gehang het aan die kruis, het hy op een stadium dit gesê, tetelestai, ek het op een stadium daar oor gepraat, tetelestai, dit is volbring, dit is klaar, is afgehandel, ons gaan nie weer hier oor praat nie. Precies, dit is klaar, dit is afgehandel. En jy kan slechts gaan sit, as jy iets afgehandel het. Jesus het opgevaar hemel toe en gaan sit, want sy werk op aarde was klaar. En wat was dit? Om ons te leer van God, deur sy doen en late, deur sy beweging, deur wie hy was, deur wat hy gesê het, en deur sonde te oorwin. Want hy die brug reg gemaak wat ons gebreek het, het hy kom reg gemaak met sy bloed, met sy lichaam, met sy doodgaan aan die kruis. So, dis wat gebeur het hier so. So, Christus het nie net gaan sit om een punt te maak. Nie sien, want die daai tydse se priesters en ons dominees nou nog staan, want ons werk is nie klaar nie, ons werk raak nie klaar nie, dis nie een houtwerktafel of een tafel wat jy gebouw het, wat klaar is en hy staan daar en jy kan sien, ok, dis klaar nie, dit hou nie op nie. Ons moet die hele tyd dit oor en oor en oor sê, ons moet oor en oor die evangelie bring, so jy kan nie gaan sit nie, geestelik, kan jy nie gaan sit nie, want die werk is nie klaar nie, want die evangelie is nog nie die hele wereld in versprei nie. Ons versprei, ek gee die goeie nuus aan jou, jy moet die goeie nuus aan iemand anders te gaan gee, en die Engelse term van pay it forward, so dat ons die evangelie die wereld kan indra. Dis waaroor het gaan. Dis die belangrike gedeelte van dit. Blaai gou na Psalm, as jy Bybel het, na Psalm 119 toe, langste boek in die Bybel, of langste hoofstuk in die Bybel, en ons gaan daar lees vers 105, en dit sê die volgende: U woord is 'n lamp vir my voet, en 'n lig vir my pad. Hoor mooi, U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Nou, U woord, Bybel, is 'n lamp vir my voet. Wat beteken dit? Die Bybel is daar sodat jy nie jou voet stamp nie. Sodat jy kan sien waar jy loop. Simpel vraag, het jy al ooit in die aand wakker geword
vir wat ook al die rede is, en ergens in gegaan, toilet toe, iets geneet, iets gaan drink, wat ook al het mag wees, het nie die licht aangesit. En dis asof die klein twinkie die naaste skerpste hoek uitsoek. En dan wil jy Suid-Koreaans praat of jy dit nou fluent is daarin of nie. En hoekom? Want jy sien nie. Dis die logika achter dit. Deur die lig aan te sit, sien jy. Maar as jy nie kan sien nie, dan gaan jy in goed vastloop. So die woord, Godse woord, die Bybel, wys vir ons die stumbling blocks. Dit wys vir ons waar ons gaan fout gaan. Dit wys vir ons waar ons foute gemaak. En dis hoekom dit belangrik is dat jy weet, Godse woord, die Bybel, wys vir ons hierdie goeders uit. Dit is 'n lamp vir my voete en dis 'n lig vir my pad. Met ander woorde, dit verhelder die pad vorentoe. Nou, die Bybel, ek het dit al bitter baie gesê, maar die Bybel is genoegsaam. Dit beteken, hierdie sê vir jou genoeg om vir God te leer ken, in sy volheid, in sy glorie, sodat jy 'n verhouding met hom kan hê. Jy hoef nie allerhande ander snaakse goeders by te kry nie. Hierdie is genoeg. Dit bring jou nader aan God, dit verlig jou pad, dit wys vir jou waartoe om te gaan, dit vat jou op die regte pad. Maar jy moet dit gebruik, jy kan nie, een flitslig, een torch is niks werd sonder batterye nie. En jou batterye is jou stilte tyd met jou Bybel, om jou flitslig te charge, om hom te kry dat hy kan werk. Jy moet, en nie net, Bybel lees nie, hoor mooi, ons het baie keer hierdie ding van om jou geloof uit te lees is om kerk toe te gaan en dis so nie die waarheid nie, dis deel van dit, maar dit gaan oor meer as dit gaan oor Bybelstudie, dit gaan oor persoonlike stilte tyd, dit gaan oor waar jy met ander mense praat met God, dit is soveel meer as net hierdie woord, daar is dis hoekom in die vroeë kerk het die mense by mekaar gekom. Dit was nooit 'n alleen ding nie, die kerk was nog nooit 'n alleen ding nie. Weereens onthou nou weer, hierdie is die kerk, kerk is nie gebou nie, hierdie is die kerk. So, dit word vir ons duidelik dat ons hierdie as 'n gemeenskap moet saam doen. Ons kan nie dit alleen doen nie. Ek wil afsluit met die laaste drie punte, en dit gaan oor die volgende is, wat is lig? Wat doen lig? Wat doen hierdie? So ons sê, want ons sê die Bybel is die lig vir ons pad. Die Bybel is die brood van die ewige lewe. Die Bybel is ons asem. So die Bybel is meer as net 'n boek. 'n predikant het nou die dag gesê, dit was my ongelooflik mooi gewees. Hierdie sal jou lewe verander. En ek wil dit vir jou sê, hierdie sal jou lewe verander. As jy dit gebruik, sal hierdie jou lewe verander. So eerste punt rondom, wat is lig? Lig verdryf donker. Hoor mooi, lig verdryf donker. Dit klink logies, maar partykeer mis ons die logiese en die eenvoudige feite. Want, dink by jouself as jy 'n switch, een ligskakelaar aanskakel, dan verdwyn donker. Dis in 'n oogwink is dit weg. Dadelik. Dis nie met tyd van die lig wat probeer druk aan die donker en eventually gaan die donker begin 'n pad gee nie. Dis onmiddellik. Dis daar so. Want dit was van die begin af daar. Ons moet dit net roep. Ons moet ons geestelike lig net oproep. En dan sal dit daar wees. Dan sal ons dit kan gebruik. Want sien, as ons in die gees wandel, wat ons veronderstel is om te doen op 'n daaglikse basis, ons moet elke oggend as ons wakker word, dan moet ons die wapenrusting aantrek. Die Bybel sê dit vir ons. Ja, ek moet dit opmaak hier. Trek die wapenrusting aan. Die wapenrusting is die volgende. Die woord, wat ook ons swaard is. Ons moet dit, en dan as ons hierdie wapenrusting aantrek, dan wandel ons in die gees. Want sien, dan loop ons nie alleen nie. Dan loop ons in die voetspore van Christus.
Ons trap op die voetsporen van Christus. En dan kan ons niet verkeerd gaan nie. Dit is onmoontlik. As jy in Christus' voetsporen loop en jy trap trekkie vir trekkie, is dit onmoontlik om verkeerd te gaan. Maar sien, die menselijke factor kom in en dan dwaal ons af. En dis ook om ons in die geest moet wandel, dat hy ons net weer kan regskuif op die pad. Dat hy weer van ons kan sê, die kant toe. Hoeveel van ons sukkel nie, omdat ons nie die lig gebruik nie. Gebruik die lig. Ons mis dit partykeer. Blaai gou vir my na Johannes 3 toe. Welkom. Johannes 3. Ons gaan lees daar vanaf vers 20. En het sê die volgende. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig nie. Dat sy werke nie bestraf mag word nie. Sien, dit wat jy in die duister doen, doen jy in die duister vir 'n rede. Jy wil nie hê dit moet raak gesien word nie. Jy wil nie hê dat ander mense dit sien nie. Jy wil nie hê, en die ergste van alles is, dan bly ons weg van die lig af. Nou wat ek gesê het van die duivel, prins van duister wat so aan jou karring, want hy wil nie hê jy moet by die lig kom nie, want sien, hy wil hê jy moet in die duisternis bly. Hy wil hê jy moet nie na die lig toe gaan nie. Want as jy in die duisternis bly, hierdie is so geestelik en so alledaags, dat dit eintlik skrikwekkend is. As jy in die duisternis bly, gaan jy verdwaal. Fisies en geestelik gaan jy verdwaal. Jy gaan nooit die huis kry nie. Maar sodra jy die lig het, dan beweeg jy na jou huis toe. Ek het nou so rukkie terug, moes ek iets verduidelik het vir 'n kleintjie. En toe begin ek te verduidelik en ek sê, dalk miskien gaan vir party wat baie jonk is hier in die sin maak, maar kameras het op 'n stadium film gehad. Bietjie ouer mense sal dit verstaan. En daai film was so, nou verduidelik vir die kleintjie hierdie, het jy dit in die kamera se agterkant, jy het hom oopgemaak, ingesit, toegetrek en dan het jy foto's geneem en dan as jy klaar is, dan rol jy dit op en dan vat jy dit na 'n plek toe en dan ontwikkel jy dit en dan gaan haal jy jou foto's af en sovoort. En ek verduidelik vir die kleintjie en die kleintjie sê sin, maar so jy kan nie jou foto's dadelik sien nie. Ek sê nee. Hy sê maar dan moet jy het vat ergens heen dat dit ontwikkel word. Nou die ontwikkel maak nie sin nie. Ek sê ja. Hy sê maar hoekom gebruik jy net jou foon nie? Dis en dis wat baie keer gebeur. En terug na die punt toe is, ek het op 'n stadium bietjie, Pel van my was 'n fotograaf, ek bietjie gespeel met foto's en so aan, en ek is saam met hom in 'n donker kamer in om die film te ontwikkel. En op 'n stadium, terwyl ons besig was om die film te ontwikkel, is ons skuld, ons het nie laat weet ons is besig nie, toe kom sy vrou in die vertrek in en sy maak die deur oop en daar's al die film gone, vernietig, ruïnd, omdat daar lig ingekom het. So sien, hier is die wonderlike gedeelte, maak nie saak hoe donker dit is nie, maak nie saak wat se beelde in jou verstand vasgebrand is as gevolg van donker nie, is as die lig kom, word dit vernietig. As die lig kom, is dit weg. Dan word daai film vernietig. Die foto's word destroy, die foto's bestaan nie meer nie. Want die lig het dit weggevat. Die lig het die negatief verwyder. Letterlik en fisies. Dit het verwyder. Ons moet dit in gedagte hou. Die tweede punt is, lig kry verlore goed terug. Sien, want as ons soek na iets, gebruik jy lig om daarna te soek. Jy soek waar die ding weggeraak het. Ek dink Tolla die grapie gehad van die ouens wat so gesoek het rondom die lampaal buitekant en toe vra hulle vir hom waarna soek jy, toe sê hy nee, hy het iets verloor, kan nie onthou wat dit was, minstuk verloor hier, so toe sê hulle nou het jy die verloor, toe sê hulle nee, maar hier is lig, dis hoekom hulle hier soek,
Ons doen dit baie keer. Ons soek hier, wat is lig. Maar dis daar. Maar ons wil nie daar gaan soek nie. Want dan gaan ons lig, dan gaan het blootgestel word. En sien, dis, as jy iets verloor het, het jy lig nodig om het weer terug te kry. Jesus vertel hierdie storie in Lukas, en dit staan in die middel van twee stories, waar die eerste een is van die verlore skaap, en die tweede een is van die verlore seun, en dis in Lukas 15, Lukas 15, vanaf vers 8, wat die volgende sê, O wat een vrou, wat 10 silvermuntstukke het, en een raak weg, steek nie een lamp op, en vee die huis uit, en soek sorgvuldig, totdat sy dit kry nie. En as sy dit kry, roep sy haar vriendinne en buurvroue by mekaar en sê, Wees saam met my bly, want ek het my geld wat weggeraak het weer gekry. Ek sê vir julle, net so is daar blydskap onder die engele van God, oor een sondaar wat hom bekeer. As hy woord weer, repent, wat hom bekeer, wat sy denkrigting verander, wat sê, Ek kan nie meer so aangaan nie. Ek kan nie meer in die donker wandel nie. Ek moet na die lig toe gaan. Ek moet binne in jou weet jy wat is reg en verkeerd. Klaar. Ons weet het, dit is hierdie jeuning na reg toe. Die derde punt is lig wys die weg aan. Sien, Ons baie keer dink ons weet wat in die Bybel staan. En dit het al baie met my gebeur, dat ek moet oor iets bid, en so aan, en dan sê ek, ja, maar God, dan sal ek hierdie gedagte, God werk baie keer by my in gedagtes, dan kyk ek hierdie gedagte van lees daai stuk, en dan sê ek, ja, God, nee, ek weet wat daar staan. En dan sit vir tyk hier, asof God het sê, ja, ek ook. ek het dit geskryf, Morlijn. Ek dink ons moet pas op om to assume, om goeders net aan te neem, want baie keer neem jy goeders aan, en dan is dit nie wat jy gedink het, dit is nie. Want ons mis baie keer gedeeltes wat ons nie lees nie. Of ons lees baie keer wat ons wil lees in daai stuk, in plaas van om te lees wat daar staan. Sien, en dis wanneer ons goeders baie keer verkeerd kry. So, ek wil sê, lees wat staan in die Bybel, lees die woorde wat daar staan, en want anders gaan jy het mis. Ons kry antwoorde uit Godse woord uit, maar dis nie net willy-nilly nie, ek het hier al baie gesê, jy kan nie die Bybel vat en werk jy so nie. Jy kan nie, want jy gaan goeders kry wat nie reg is nie. Jy gaan goeders, want dit is nie hoe jy met Godse woord omgaan nie. Jy sal dit nie met 'n manual van 'n kar doen en dan druk jy op die ding en dan sien jy, okay, haal die linkerkantse breek liggie uit nie en dan sal die ignition werk nie. Hoekom wil ons dan met Godse woord so omgaan? Sien, ek het hierdie 3 prosesse gekry wat regtig nogals goed werk. En dit is, die eerste ding is aanbid. Die Engels is vir my mooier, praise and worship. Sien, want ons voorheen, toe ons jonk was, kinders was, het jy gesing, uit volle bos het, in my huis is het gereeld, sachtig, ons het gesing uit volle bos uit, en hoekom is so skaam om dit te doen, voordat jy, daar is iets in jou leven, wat ook al het mag wees, wat jy oor antwoord moet kry, of jy moet daar oor uitsluitsel kry, my raad in jou sal wees, is die eerste ding is, doen aanbidding, ek meen, muziek is ek een van die sterkste goeders wat daar is in die hemel. Die engele besing Godse lof die hele tyd. So, ek dink dit is sterk. So, die eerste ding is, doen aanbidding. Kom rarig. Dit is belangrik om te gaan en te sê, ek wil myself in Godse teenwoordigheid bevind, maar dis baie meer as dit, dis baie meer as om net in Godse teenwoordigheid, dis om in sy heiligheid te kom, en jy, as jy dit al beleef het, sal jy verstaan wat ek sê, waar jy dit voel net, of, joh, for the lack of a better word, it encapsulates you,
dit is alsof hierdie energie binne in jou is en rondom jou is, want jy voel Godse teenwoordigheid. Maar dit is soveel meer as dit, dit is dat heiligheid is die perfekte woord. Jy voel Godse heiligheid by jou. So dit is die eerste punt, is doen dit, doen aanbidding en kry Godse heiligheid waar jy binnen sy heiligheid wandel. Dit is die eerste ding. Dan die tweede ding is bid, maar bid specifiek. Sien wat ons bid baie keer en dan is ons nie baie specifiek nie. Bid vir die rooi fiets met die swart wiele en die silver klokkie met die pink vaaiinkies, wat ook al het mag wees. Bid vir dit. Want verstaan, Jesus het dieselfde gedoen. Jesus het direct gebid tot God, elke keer precies. Hy het nie vaag gebid nie. Hy het gebid tot God en al was die antwoord nie, hy het precies recht het gebid, so vir God, hy het gebid, Vader, laat hierdie lydensbeker by my voorbij gaan. En God het gesê, nee. So bid specifiek, bid, moenie goed aan, onthou, daar is een groot verskil tussen om vir God voor te sê en vir God te vra. En jy is bezig om vir God te vra, jy is nie bezig om voor te sê nie. Jy vra vir hom precies wat jy wil weet. Precies, dat jy precies 100% seker is, dat as jy jou antwoord krijg, dis waarvoor jy gebid het, so jy krijg die rechte antwoord. Moenie vir algemeen nie. Wees specifiek. En dan, saam met jou gebed, skryf dit neer. Skryf jou gebede neer. Ons mis baie keer die gebede wat God al vir ons gegee het, wat al waar gekom het, wat al, nou klink het soos een wens, is die, wat jy voor gevra het, ons mis baie keer dit. God geef ons soveel goed waarvoor ons gebid het, maar baie keer vergeet ons daarvan. En dis goed, want wat lekker is, is dan kan jy teruggaan in jou gebede boekie en jy kan sien, o, God het al hierdie goeders laat waar word. Hy het al aan my versoeke, het hy al toegestaan aan my. So skryf het neer, want dis die wonderlike gedeelte, dan weet jy precies wat aangaan. Jy weet waarvoor jy bid, jy weet hoe specifiek is dit. En dan die laaste een is lees. Lees. Daar is hier die wonderlike ding genaamd Dr. G. Google. Google. En tik in verses about verse, verses about wat ook al, marriage. Starting a business, wat ook al mag wees. En die wonderlijke gedeelte is, jy gaan dit raak lees op een stadium, want sien, nou is jy bezig om te mik na een punt toe, jy is op pad na een brandpunt toe, wat jy goed wil weet oor. En dan gee God uitkomst in my leven nog elke keer. Ek onthou met my studies, het ek hoeveel keer gevra, God, is dit wat ek moet doen hierdie? En dan is het soos ja. En daar ja, het gekom op verskeie maniere. Vriende, toe ek moest besluit, moet ek gaan swat of moet ek gaan swat, nee, ek het geworstel daarmee self, en toe een dag toe het een van die kampers op die kamp, wat ons altijd op gegaan het, het vir my so dingetje gebring, met een prentjie op wat daar op staan, Dominee Mornay, wat op die kansel staan, en lees Jesaja 6 vers 8, wat staan, hier is ek, stuur my, wie kan ek stuur, en dan sê hier is ek, stuur my, die persoon het nie geweet, ek praat daar oor nie. Dit is die eerste ding, ek het gebid al op een stadium gesê, God asseblief, en ek is nie een groot droom mens nie, en God het in een droom, of een engel, of iemand, het aan my verskyn, een wese, en vir my gesê, hou nou op met vraag, jy doen die rechte ding. Sien, dan wonder jy nie meer nie, want jy is specifiek gevraag. Ek sluit af wanneer hier is die belangrike gedeelte is. Ander mense gaan dit te veel doen nie. Ander mense kan jou help. Maar dis jy. Jy moet dit doen. Jou geliefdes wil by jou hoor. Jy is lief vir hulle. Nie via nie. By jou. So hulle wil weet, jy is lief vir hulle. Jy het 'n verhouding met God. Het jy nie? Jy het 'n verhouding met God. As jy verhouding het met God, dan kan jy met hom praat, oor enig iets. As jy nie verhouding met God het nie, dan begin jy nou met hom praat, oor enig iets. En hy gaan met jou praat. As jy wil hê, jou verhouding moet met hom groei, dan doen jy dit.
Begin op een punt. Hier is een baie goeie punt. En begin met God praat. Here Jesus Christus, Abba Vader, ons koning van die heel. Ons wil vir jy vraag ons te help om hierdie duisterheid ons levend uit te verdryf en dat jy lig in ons leven inspreek. Dat ons jy kan beleef, dat ons jy heiligheid, jy volheid, jy glorie in ons levens kan beleef op een dagelijkse basis. Dankie vir dit. Dankie vir jy liefde. Amen. Ek hoop jy het een ongelooflike lekker Sondag verder. Ek net een afkondiging wat ek wil doen. Twee afkondigings. Eerste ene is ons bel en bestel bazaar. Begin nou half na einde se kant te staan. So skakel asseblief die kerkkantoor. Karen en Christel is daar so. Hulle sal jou kan help. En laat hulle vir jou die vorm stuur of kyk op Facebook. Het sal dit ook wees. Op ons WhatsApp groepies stuur ons het ook uit, dan kan jy kyk wat jy alles daar wil hee, skakel vir die kerkkantoor en sê wat jy wil hee, en hulle sal vir jou precies verduidelik wat jy moet doen, en dan kan jy goed er so bestel. Ongelukkig kan ons nou nie normaal bazaar nie, is die eerste ding, en dan die tweede ding is, die minister het ons nou gesê, die kerke gaan bykie anders te wees, ons kan nou bykie meer mense wees, ons as dagbestuur sit dinsdag, en dan gaan ons die besluite onder oor neem, en ons gaan besluit hoe gaan ons maak. So binnenkort sal ons aan allemaal deurgee wat ons gemeente alles gaan doen rondom hierdie besluite. So baie dankie vir dit, baie dankie vir die geduld rondom dit, en dan wil ek vir elkeen een geseende lewe in Christus toewens, en ek hoop jy het 'n ongelooflike dag verder. Collecte gaan nou opgeneem word, julle aan die einde sal die detail van die bankbesonderhede opkom, wat jy net weer kan EFT, of jy kan by die kerkkantoor aan betaal. Maar God se seën sal met jou wees, so ver as wat jy gaan. Blessings, tot ziens.